Dis inderdaad musiektyd en dis vir my baie lekker om hom hier in die studio te kan hê saam met ons vanmôre. Dis natuurlik Jaakie met sy splinternuwe enetjie, die Battle Song. Nee, nee. Jaakie, kom, sit, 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 laat ek en jy gesels. Hartlike goeiemôre weer eens, so baie, baie welkom. Ja, Ja, dankie dat ek hier by jou kan wees. Daar is sy eerste keer wat ek jou ontmoet. Ek moet daarom sê, lyk vir my my seun het daarom Ja, hier is die mannetjie hier, hè. Ja, nee, hy is ja, hy is 'n lekker Nou lekker lekker nou weet ek stoute. waar hy uithang. Ja, nee, moet jy vir hom sê nie. Moet jy vir hom sê nie. Sê gou-gou van, jy was 'n wakeboarder gewees en toe besluit jy die adrenalien op die water gaan jy nou na die verhoog toe vat. Ja, ek het vir Rip Curl gery en vir Liquid Force, die World Champs en goed gedoen en Wat praat jy, ou? Ja, dit was baie lekker. Ek het die hele wêreld gereis vandat ek soos 13, 14 af is. So ja, dit was baie cool om die wêreld te sien op 'n jong ouderdom. Wat laat jou toe nou besluit jy wil sing, jy wil Ek was nog altyd baie groot in hip-hop en soos rapmusiek in en ek kon nie regtig sing nie. Soos ek sukkel nog steeds bietjie, ek probeer my beste. Ek hoor jy sê jy kon nie sing nie, maar hoe het jy toe nou, ek meen, eventually by dit uitgekom? Jolanda Becker, my vocal coach, sy het letterlik my soos gehelp en soos ja, ek het na haar toe gegaan, so ek soos, luister, ons gaan dit doen vir so 'n maand, dan sê hy vir my if this is like not going to work or it's going to work, en sy was soos, net ietsie, moenie worry nie. En ja, so sonder haar sou ek dit glad nie kon gedoen. Ek moet ook net vir jou sê jy het 'n baie unieke aanslag. Jy het 'n dit is soos 'n multi-genre ding wat jy doen. Hoekom is dit vir jou belangrik? Jy weet, jy wil jouself nie in 'n boksie sit nie. Ek dink almal sit hulle self in 'n boksie en almal sê so, okay, ek het nou sulke liedjie gemaak, moet weer sulke liedjie maak, moet weer sulke liedjie maak. En vir my was dit net soos, ons is lewe in 'n rainbow nation. Ons is so diverse. Ons is almal so anders en hierdie ou is Afrikaans, hierdie ou is Engels, hierdie ou van hierdie musiek, hierdie ou van hierdie musiek. So hoekom kan ek nie vir almal ietsie van alles gee nie, jy weet? En dan begin jy nie van die liedjie hou nie, maybe like jy die volgende en dis okay vir my. Jy weet, party van die liedjies is ook vir my. Jy weet, wat hou ek van? Wat wil ek hê? Ja. Ek dink dis baie belangrik, want baie artists, jy weet, dis geen tyd op hulle eie wat hulle like nie. Hulle is altyd soos, wat gaan die industrie like? Wat soek hulle? Dis belangrik wat jy Ek daar weet sê. hulle moet ek ja, so ek het 'n reël. Ek sê een wat hulle wil hê, een wat ek wil hê en dan een wat ek weet gaan werk. Hoorie. En watter een is hierdie nou? Paddle. Paddle Songs vir my Chommy Egmond van Heerden, hy's daai Hy's een van die Hy is baie hierdie daar. een, hierdie een. Ja. Hy speel vir Lock Suid-Afrika. Hy is soos top 5 Paddle ouens. paddle ou in Suid-Afrika en hy was eendag soos, dude, asseblief maak 'n paddle liedjie. Toe was ek soos, en hy is my brother, so ek was soos, enigiets vir jou, chom. Kom ons doen dit. So ons het hierdie liedjie, die music video en alles gedoen in soos die 2 dae, 2, 3 dae. En wie doen vir jou die produksiekant van sake? Doen jy dit So self? Gewoonlik is dit Fred en Hartog van Heuwels Fantasties. Oh, Fred. Van ons is soos, ek is daar gesign by hom, ek's the Nothing Club is ons. Maar hierdie spesifieke liedjie het Genre gedoen. Genre Schultz, hy is actually maestro. Hy het nou daai nuwe liedjie so hoe Ravy Boer saam met Loufie. Hy was nou die dag hier. Ja, hy het my gesê ek moet vir julle groete stuur. So ja, dit was maar short notice en ek was hier bo. Ek hardloop nou al 'n bietjie in Pretoria rond vir so 2 en 'n half maande, maar ja, ek probeer maar net soveel as moontlik doen. Maar jy hou ook van die collabs. Ek meen, jy het nou Maestro genoem, Jack Parow en die ouens. Hoekom is dit ook vir jou lekker en belangrik? Ek voel jy kry genoeg flavour in die roomys. Hoe lekker was daai roomys? Nee, jessie. Gelukkig het ons een van hulle gevang, maar nog steeds 'n koppie gedrap. Wat so. praat jy? Myne het ekstra flavour gehad. Ja, jy het die 5 second Hy het 'n flavour breekdeel van 'n gekry. sekonde op die mat gelê. Want Ja, nee, maar is okay. Daar's 'n krummeltjie of twee topping ekstra vir jou. Sê net gou vir my, dansmusiek in Afrikaans, dink jy dis waar die toekoms ook lê of definitief daar 'n mark is? Ek dink daar's 'n mark, maar ek kan sien in die festivals, dit was altyd soos, dis net daai classical musiek eers festivals en dan is dit Verwys jy soos, nou na ouens soos ek en Kurt Ja, soos Kurt en soos, en daar's geen probleem met dit nie, maar ek dink daar's plek vir almal op dieselfde verhoog. Like jy weet, ek het dit nou gesien Afrikaans op die platteland en klomp ander Droomland en sulke tipe goed. Like daar is die classics in die dag, in die middag wat al die mense lekker lok en dan as die aand kom, dan kom Die son sak. Heuwels Fantasties Dan kom die moeilikheid, en Jackie. Polisikar en Jockey en Van Pletsen en dan is die mense nou 'n bietjie warm en hulle wil 'n bietjie skud. So ja, ek dink daar's plek vir ons almal en ek sien baie ook die mense kom nou meer oor die weg, jy weet. Tevore was dit bietjie soos, jy bly daar, ek bly hier, maar nou is ons almal baie Jackie, lekker en hoe saam. ontvang mense jou? Seker altyd lekker of jy kry nog ouens wat seker dik verras is? Ja, baie van hulle is baie verras gewoonlik. Hulle is soos. Hulle is surprised met hoe ek is, want obviously ek het hierdie persona op lyn of whatever en soos dis as 'n grappie en maar cool wees is uitgespeel. You know, weet soos Oliver Tree, rest in peace Oliver Tree, maar like hy het letterlik like dit gesê is like almal probeer cool wees. Like hou op probeer cool wees. Ja, jy kan bietjie cool wees hier en daar, maar like Wees net be wie jy uniek is. en wees wie jy is en ek dra dit regtig oor in myself en my musiek. Like ek is wie ek is en jy kan my judge vir dit, dis cool, ek maar nie. Like daar's genoeg plek om vir almal om hulle self te wees. Ek like dit, ek like dit kwai. Uiteraard pelle met my seun Jovan. Ek dink ons moet eersdaags braai. Ja, eers braai en dan gaan ons padel speel. Dan doen ons 'n klassiek in 'n nuwe enetjie saam. Ek like it, ja, 100%. Dis dan nou al. Dit was Jaakie gewees. Môre is ons terug met goeiemôre. Good morning. Dis al van ons. Ons sien jou môre. Dit was lekker. Bye bye. Bye bye. Dankie.